Ek is Alta Rousseau, die voorsitter van die bediening van ouer persone. Kortweg sê ons sommer net Bob. Bob het die geleentheid om uit te reik na ons groter wordende ouer gemeenskap, nie net van ons gemeente nie, maar ook van die groter Melkbosstrand op sigself. En die bydrae wat ons ouer persone deur hul lewenservaring, hulle opleiding wat hulle gehad het, hulle kennis wat hulle het, dra by tot ongelooflike uitbreiding van wat ons kan bied vir ons ouer gemeenskap in Melkbosstrand. Ons is dankbaar vir elke ding wat ons kan doen vir ons ouer persone. Met die ouer wordende persone het ons besef die onlangse verlede dat dit die aktiwiteite wat ons reeds het, moet ons nou begin weer kyk, omdat soos wat hulle ouer raak, het hulle ontwikkel daar ander behoeftes, want dit is belangrik dat ons ons ouer mense se hande kan hou vas so lank as wat dit enigstens moontlik is. Ons het reeds verskeie aktiwiteite wat Bob aanbied in ons gemeenskap en dit word bygewoon in al die gevalle, nie net deur gemeentelede nie, maar ook met ouer persone uit die breër Melkbosstrand gemeenskap. En die eerste ene wat ek wil noem is Silwerkrag, wat seker een is wat die meeste mense bywoon, wat 'n baie suksesvolle geleentheid is. Baie goeie gassprekers, gaskunstenaars word genooi en gewoonlik is daar onderwerpe wat bespreek word wat relevant is vir ons ouer persone. Dan is daar 'n aksie wat eintlik ook iets spesiaals is wat ons aanbied, is om vervoer te kan verskaf vir ouer persone, nie net alleen om miskien 'n doktersbesoek te doen nie, maar veral ook om miskien kerk toe te kom, Bybelstudie by te woon of enige van die aktiwiteite wat ons hier by die kerk het. Dan het ons begin om ons ouer 80-plussers te gaan besoek in Seepark self, die kliniek, maar as ook die inwoners daar wat 80 jaar en ouer is, en hulle is spesifiek op hulle verjaarsdag en maar ook sommer net om te gaan kuier of vir hulle liefde te gaan gee. Dan het ons nog ook ons kaartspeletjies wat ons hier het in die binnehof by die kerk, wat ook kaartspeletjies en bordspeletjies wat 'n heerlik kuieroggend is vir die wat welkom. Dan het ons ook begin met 'n ete wat elke 14 dae aangebied word vir ons ouer persone. Hulle kan lekker middagete geniet hier by die kerk 2 maal in 'n maand, wat ook al 'n groter byeenkoms raak vir ons ouer persone. En in elkeen van hierdie gevalle waar daar mense bymekaar gebring word, kan ons die dankbaarheid en die heerlikheid van kuier saam met my ouderdomsgenote is vir hulle so groot voorreg, en dat dit vir hulle voel hulle lewe het nog soveel sin. En ons doen dit alles in samewerking ook met ander organisasies om gemeenskap wat dit soveel van 'n groter sukses maak. Ons glo dat dit sal bydra tot ons ouer persone vir 'n gelukkige samelewing hier in Melkbosstrand. Baie dankie. Ons as kerkraad het vir mekaar gesê dat met oud word kom daar noodwendig ook veranderinge emosioneel, fisies en geestelik, en dat ons mekaar daardeur wil ondersteun as dit moontlik is. Ons het dus gesê maar as ons 'n meer spesifieke bediening kan vestig wat daarop konsentreer om ouer mense te help, wil ons dit baie graag doen. Ek het 'n kerklik geakkrediteerde sertifikaat in teologie gedoen by Huguenot College in Wellington, en ek is amptelike bedienaar van die kerk wat vir my magtiging gee om eredienste te kan waarneem. Binne gemeenteverband is ek deel van die predikantespan saam met Dominee Albertus en Dominee Fani, en ons fokus daarop is om woordverkondiging en sakramentbediening te kan doen en ook mense geestelik te begelei. My spesifieke fokus is uit die aard van die saak dus gerig op ouer persone. En ek doen dit deur doodgewoon tuisbesoek en hospitaalbesoek en ook ander funksies wat die kerk aanbied waar ek betrokke kan wees. Ons het ook 'n erediens gevestig spesifiek vir ouer mense wat op 'n weksdag plaasvind elke tweede maand, Dinsdae om 11:00. Dit gee vir die ouer persone geleentheid om gemakliker gereed te maak vir 'n erediens. So hou asseblief die gemeentekalender dop vir die eredienste wat dan so gereël word. U is baie welkom om in te skakel by die erediens en deel te word van die ouer persone se wonderlike samesyn in Jesus Christus.